Ek wil vandag met jou gesels oor hoop. En hoe hoop 'n belangrike deel was in die eerste Christene se lewe. En het voel vir my half of mense hopeloos is, en ek praat spesifiek met kinders van God. Hulle is hopeloos, hulle sien geen toekoms nie, hulle sien geen uitkomste nie, en al wat hulle ons heeldag praat is negatief oor ons land, oor ons lewe, oor ons familie, en so kan ons aangaan. Maar wat was die verskil, wat die eerste type Christene, hoe was hulle geloof, hoe was hulle hoop, wat hulle gehandhaaf het, wat anderste was? Wat jy sien, in daardie tyd, was hierdie mense gemartel, hulle was doodgemaak, hulle was vervolg, hulle was sleg gesê, maar tog het hulle 'n vaste hoop gehad, en hulle hoop het nie verdwyn soos mis voor die son nie, want hulle getuienis, ongeag hulle omstandighede, het nie afgewater geraak of opgehou soos baie van ons vandag doen nie. En wat was dit wat hulle anders gemaak het om hoopvol te wees en in die toekoms in te kyk het? En dis waaroor ek vandag met jou wil gesels. En Paulus kom en dan sê hy in 2 Korintiërs 4 vers 6, en hy praat oor die gedeelte van wat Christus vir hulle beteken. En dan sê hy in vers 16, om hierdie rede gee ons nie moed op nie. Hoekom nie? Al is ons uiterlike mens besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. En die rede daarvoor is hierdie een belangrike aspek. Hulle hoop was gesetel nie in hulle omstandighede nie, nie in hulle manier van lewe en die toekoms nie. Hulle hoop was gesetel in Jesus Christus. So ek wil vandag jou aanmoedig om vir jou te sê dat hoop het nie geloop nie. Baie van ons mense leef asof hoop geloop het. Baie leef asof daar geen toekoms is nie. Baie leef asof daar geen uitkoms is nie. Maar hierdie mense het vir ons geleer, en hulle leer nog steeds vir ons vandag, om nie hoop te verloor nie. Want hoop is gesetel in 'n persoon, en nie om dit wat ek rondom my raak sien nie, en nie in dit wat ek tastbaar voel nie. Want Jesus Christus is ons hoop, omdat hy gesterf en opgestaan het, en hy lewe. Daarom is daar vir ons 'n toekoms. Daarom het hierdie mense, die eerste Christene, vorentoe gekyk. Al het hulle liggame, was hulle liggame onder geweldige stres en afbreking en selfs die dood, het hulle nie hoop verloor nie, want Jesus Christus was hulle hoop. En so moet ons ook leer om ons hoop in 'n persoon, Jesus Christus, sit. Ons anker moet Christus wees. Ons hele lewensbestaan van standvastigheid moet rondom Jesus Christus wees. En dit is waarna toe ons moet dink, en dit is waarna toe ons moet leef. Dus, hoop is om ten alle tye te volg en vir hom te leef. Maak nie saak wat gebeur nie. Want dit is so half vandag in ons moderne era, dat mense so gou afvallig raak wanneer hulle bootjie geskit word. Wanneer dinge nou net nie meer lekker is nie, dan verloor hulle hoop, hulle verloor hulle geloof, hulle verloor hulle vertroue in God. Maar hier leer hierdie mense, die eerste Christene vir ons, om altyd hoopvol te lewe. En dis wat ons moet doen, is om altyd hoopvol te leef. En nie in die negatiewe omstandighede en negatiewe rat van hierdie wêreld vasgeval te word en vasgevang te word nie. Want as ons dit leef, gaan ons altyd nie hoop hê nie. Want die wêreld gaan nooit vir ons hoop bied nie. Want net
jy's dalk nou okay en jy dink jy's on top of the world. En dan ewe skielik word jou mat onder jou uitgeruk en jy val. Dit is hoe die wêreld werk. Maar wanneer ons val, wanneer die mat onder ons uitgeruk word, is ons val ons op die rots Jesus Christus, staan ons weer op, staan vastig en ons kan aangaan. Maar wanneer mense wat geen hoop het nie val, bly lê hulle, want daar's vir hulle geen toekoms nie. Daar's vir hulle geen uitkoms nie. En ek wil vandag vir jou aanmoedig om soos hierdie mense te leef en te beweeg. Dus moet ons eerste wees om voorvatte en 'n voorloper te wees met ons storie van hoop. Ons het die storie van hoop. En ons moet hierdie storie van hoop aan 'n wêreld gee wat geen hoop het nie. Wat jy sien, dis wat hulle soek, dis waar hulle na hanker, dis waar hulle uitroep. En as ons rondom die braaivleisvuur saam negatief, net negatief praat, ek wil nie sê dat jy nie die negatief en die moeilikheid moet ignoreer nie, nee. Jy moet dit veerkantig vaskyk en jy moet dit veerkantig vasvat en met hoop daarmee hardloop. Want die uitkoms is altyd Jesus Christus. Die antwoord is altyd Jesus Christus. En dis hoe ons moet leef. En dis hoe ons 'n voorloper en 'n voorhardloper moet wees met die storie van hoop. Want God het 'n hoop in jou lewe geplaas. En hierdie hoop is Jesus Christus. En as jy dit nog nie ontdek het nie en jy leef dit nie, is dit dalk nou die tyd om daarby uit te kom dat Jesus Christus werklik waar vir jou betekenis is. Dat hy werklik waar die persoon is vir wie jy leef. Want het is makkelijk om in dogma te leef en al aan die rituele deel te neem. Maar as Jesus Christus nie een deel is van jou leven en in jou hart is nie, beteken al die goed vir jou niks. En dan sal hy altyd nooit hoop wees nie. Maar wanneer Christus in jou leven is en hy jou leven verander, is hy altyd een toekomst, altyd een story van hoop. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie vir u genade. Dankie Heere, dat u vir ons 'n storie van hoop is. Dankie Heere, dat u vir ons hoop gee. En dat ongeag ons omstandighede, ongeag hoe die wêreld in 'n rigting ingedruk word, waar dit hopeloos lyk, op die einde van ons as Christene se lewe, ons kinders van God se lewe, is daar altyd hoop. Want Jesus bly ons hoop. En ons sê vir u baie dankie.